Die Arktiese vos en die son. In 'n land van sneeu, klip en mos woon daar 'n klein, slim Arktiese vos. Malraki is haar naam en vir vra is sy nie skaam. Waarom dryf wolke so hoog in die lug? Waarheen neem voëls hulle vlug? Eendag vra sy, ek wonder, waar gaan die son na son onder? Malraki sien die son kom op in skakerings van pink en geel en besluit om te hoor of ander hul kennis met haar sal deel. Sy sien 'n walrus waggel uit die see en drafstap om te hoor of hy 'n antwoord kan gee. Oom walrus, ek wonder, weet jy dalk waar die son gaan na son onder? Die walrus kom reeds hierheen vir baie jare. Hy antwoord, walrusse is baie wys en ervare. Ons kan diep duik en ver swem, soos enige vis. Maar waar die son slaap, daarvan is ek onbewus. Met my snorbaarde, sê die walrus, kan ek kos vind sonder sug. En die vetlaag om my maag hou my warm, wanneer die son verdwyn uit die lug. Die sonstrale help my baie, wanneer ek vinnige visie moet vang, en belig enige roofdiere. Daarom is ons nooit bang. Onder die ys kom 'n knal en 'n groot lawaai. Malraki spring op, net toe die ys begin draai. Die see-ys kies stadig weswaarts sy baan, na waar die son onder sal gaan. Later word Malraki wakker in die helder son, van 'n harpsrop wat speel en spring, al weeg hy 'n ton. Die geselserige rob sirkel om haar drywende eiland. Hy vra, waarheen is jy op pad, so ver van die land? Malraki antwoord, het jy al ooit gewonder, waar gaan die son na son onder? Waarom sal jy dit wil weet? Vra die rob en krap sy harige kop. Ek kan jou vertel van dinge en diere onder die water, selfs stories van 100 meter diep. Maar wag, ek sien jou later. Op haar pad sien Malraki baie diere op haar drywende reis. 'n slapende ysbeer wat saggies snork op sy eie stukkie ys. Skielik hoor sy 'n narwal wat vra, hoe word 'n diertjie soos jy op die ys hierheen gedra? Ek's op 'n soektog, sê Malraki en gaap. Ek soek die plek waar die son gaan slaap. Die narwal glimlag en sê, ons kan baie goed navigeer in die helder lig, as ook in die winterse donker, sonder enige sig. Maar al wat ek weet is dat die son altyd uit die donker weer kom. 'n reuse ysberg dryf verby, met helderbek voëls wat daarop ry. Is jy 'n pikkewyn? Vra Malraki verwonder. O nee, ons is papegaaiduikers, kleurvol en besonder. Ons kan vlieg daarbo so vry, en pikkewyne is net in die suide te kry. Malraki staar na die weste. Wat is die hoogste wat jy kan vlieg op jou heel beste? Sal jy kan sien waar kom die son tot rus, wanneer dit agter die horison is? Die papegaaiduiker antwoord verleë. Dit is nou 'n antwoord wat ek nie kan gee. Ons vlieg net laag oor die branders, op soek na visies, niks anders. Malraki spring af toe die dryfys die land tref. 'n nuwe plek om te ontdek, het sy besef. Wat, wonder sy, is hier te vind? En daar sien sy Hassie, sy kind. Liewe Hassie, my naam is Malraki, en ek het gewonder, weet jy waar die son gaan na son onder? Die sneeuhassie sê, die berge daarbo mag dalk iets onthul, wat jou oë nie sal glo. Hoog bo haar kop is daar arktiese stertjies wat draai, in 'n warrel wat nooit ophou swaai. Hallo, wat maak julle daarbo? En waarom raas julle so? Ons is op 'n baie lang reis, na die suide se see en groot ys. Malraki vra, hoe kom julle daar? Die stertjie sê, ons volg die son tot oor die ewenaar. Malraki se oë rek groot en sy roep, dalk het julle die antwoord waarna ek soek. Die stertjie luister verward na haar vraag en antwoord, ek reis ver en wyd en die son het elke dag opgedaag.
Die noordeligte verf die hemelruim met 'n dans. Hoekom? Vra 'n uil op 'n kraans. Hoekom wil jy weet waar die son gaan na son onder? Dit is 'n vraag vol wonder. 'n spierwit sneeuuil kyk op haar neer. My naam is Mulraki, meneer. Dalk kan jy my help hiermee. Die antwoord is iets waarvoor ek baie omgee. Jy vlieg tog so ver en so hoog. Kan jy dalk sien agter die horison se boog? Die son, Mulraki, staan doodstil, sê hy. Dit is die aarde wat op 'n baan daarom gly. Verbeel jou jy swaai in 'n sirkel om en om. Dinge verdwyn, maar verskyn soos jy die draai omkom. So dit is waar die son heen verdwyn. Dit is aan die ander kant van die aarde waar dit aanhou skyn. Dis 'n natuurlike proses en alles het sy plek. Maar hou aan vra, want dit is hoe jy dinge ontdek. Mulraki verlaat die berg met 'n voldane sug. Uiteindelik is een van haar reise agter die rug. Mulraki sien al haar maats op die pad terug en vertel hulle van die aarde se tollende vlug. Die aarde draai soos 'n tol om en om. Daarom sal die son altyd weer terugkom. En elke aand gaan die sonlig na die aarde se ander kant vir die plesier van elke dier en plant. Met oë half toe en 'n lang gaap vind Mulraki tevrede 'n plekkie om te slaap. Baie dankbaar dat die son eintlik nooit verdwyn, maar môreoggend weer oor die horison sal verskyn.